and hear the warm look here. Volaki lirkin, ectos na I my hope, na I lift the stem, and hear the warm look here. Come, we sing now by the donker het geen mag. Met die lig in my, ek het die altyd nodig. My hart verlang na hier, o sien my my eiland, ontmoet my. Van hoe hulle die Here beleef en betrokke
Igen, és ez próbálják belenézni, hogy ilyen tanítanak meg kontaktot. Hát meg kontakt még ilyen, szóval fognak egy ilyen tegyhelye. Tehát állj, én cít akkor diódat, hát szájsz meg ilyen. Vajon. My God is my shepherd. My God is my Heer. Die volgende werke gebeurtenis het met my weereens gebeur en het weer bewys dat ons Hemelse Vader werklike lewe, werklike lewe en die middel van die Heilige Gees ons beskerm. Ek word hier dat ek genooi deur my suster en haar familie wat jou langer aan bly. Vir Tjalti en Tjokraai, aan seun vra my, oombie, wie is, nie wie was nie, wie is net daar van my vir my? As die drie soeste ouwens in die Bybel, oombie, kry drie geleenthede om te antwoord. Ek sê Johannes, Jakobus, Paulus, hy sê verkeer, gooi vir oombie in, straf Tjalti, oombie nog twee kansen oor, ek veil al drie kanse. Hy antwoord van my, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Die Seun van sêker so standaard 6, standaard 7, leer daar aan vir my les. Tydens my verblyf te vriendendal, het ek een dag wakker geword, weens iemand vreemds in die teenwoordigheid van ons slaapkamer. By die bed staan daar 'n persoon wat wil aan het. Ek kan nie die gesig sien, dis te donker, maar ek kan die hande en die arms kan ek wel sien. Die persoon sê vir my, maak julle gereed, julle gaan binnenkort vertrek na die ooste van die land. Skielik verdwyn die persoon. Ek vertel van my vrou en kinders van die aangename ontmoeting wat ek beleef het. Natuurlik sê hulle toe ons my, ag, jy is deur die mis. Jy het gedroom. Hoekom sal die man vir jou na die ooste van die land verplaas van die weste? Daar's baie kandidate dan na my. Hoekom sal hulle die koste aangaan om 1500 km vir jou daarna te verplaas? Wat natuurlik sin maak vir hulle nasie. 2.5 jaar daarna bel die adjunk uitvoerende hoof van die bank vir my en sê my, Gertie, geluk, jy moet gaan diens doen in die dorp onder die naam van Bethel, Mpumalanga. Mpumalanga, ooste van die land. Ek het nie eens geweet daar bestaan so 'n dorp met die naam in ons land. Ek was 15 jaar van verteenwoordiger van die Bankwet vir my lande provinsie en ek het saam en ek het getrek van Vredendal Wes, van nie Vredendal, maar Vredendal. Hoofsaaklik het ek dan gewerk in 'n ander sektor en het geld verkoop aan die boere, landbou verwante besighede. Ek het die hele provinsie plat gery, natuurlik met my geliefde BMW. Naas 'n cruiser en 'n Hilux enigste voertuig wat daai slagvaarte van daai paaie kan hanteer. Een oggend gedurende die reenseisoen het ek 'n afspraak met die twee broers, ja, en Kobus afsonder, op 'n plaas teen aan die Westerdam naby Amsterdam, nie Amsterdam, Holland en Amsterdam en Mpumalanga, teen aan die Swaziland grens. So 165 km van af die dorp wat ek woon Bethel. Daar is ek van mense van julle wat die omgeving ken. Maar ek moet weer die dorp Ermelo ry. Hulle is hoofsaaklik onder andere boomplantasieboere. Egte regte rooi kappie en wolf werwe. Hy lang bome is so onbeweeglik, hulle is so swart. Jy sien nie die son daar bo nie. Maak jy nie vir jy sê, 9.30 trek ek by Jaakse weg in,
sien 'n onbeskryflike mooi tuin. Dateer daar's baie water. Net betyds vir 'n genooide plaas. Natuurlik milipa, eiers, styf, met swak gebrande sak koffie. As jy kom by sy inkom, dan hang daar in geur van my milipa langs in die lug en die koffie. Na die besigheidsgesprekke en voorleggings vir die uitbreiding, vertrek ek na sy boer Kobus net langsaan. Ons boeregemeenskap werk ons maar so. As jy by die buurman kom en jy gaan by die ander buurman nie, dan het ek maar oor moeilikheid. Dan kry ek 'n oproep. Ek sien jy was by Kobus gewees, né? Maar jy kom nie by my aan nie. Dis ek en jou swak boekies, wat gaan aan? So het jy net maar ry dat jy by almal uitkom. Maar ons het ook besigheid gehad wat ons moet doen daarso op en wat sy boerdery uitbrei ten opsigte van die eie produksie. En jy moet in ingevoer word van Duitsland af. So net na 3, net na 2 trek ek daar sy plaas in, op die stoep, dan kyk jy op die vallei af. Jy sien net bome, bome en bome. En dan sien jy nou oor die verre daar, in Swaziland. Ek moet Kobus binne gaan. Dat van mate, dan sy echtgenote is in ermere geweesigheid. Maar sy moet daardoor dat hy ons aansluit vir die ondertekening van sekere dokumentasie vir die nuwe uitbreidings. Binne 'n boerdery is ons die man en die vrou is ons partners. Dit is daar al 17 jaar en my vrou is nog nie daar nie. Kobus maak kontak. Hooggas, sy wag vir my op die dorp. Misverstaan. Sy onryk met plaas toe met haar praat. Dit begin donker word en dit begin reën. Gepaard gaande met sweetmis. Julle ken almal gesweetmis en wat dit beteken. Ek het weet my vrou van daai staan in kanker het. Ek gaan by haar by die huis kom. Mevrou vir mevrou doen die ARV natuurlik vir dokumentasie en duidelik was ek nog baie hastig. Ek moet teken vir duidelik en ek draai die BMW se rigting se neus in die rigting van Amsterdam. Tussen deur die bome en ek ry na Kasselwolwer. Dis pik pik geslap om te men heen die mistigheid. Dis al bekend daai tyd van daar daardie tyd dat die provinsie so baie vol slagrate was as gevolg van die lorries wat steenkool vervoer na die kragsentrale. Want Betta lê in die middel. En hoekom ek kan bly is baie maklik om hele provinsie te ry. Jy moet sit ry om gaarde te vermy. En nou is daai gaarde nog voorheenbaar ook. Ook word die pad tussen Ermelo en Betta oorgebou. Dit is 'n nagmerrie se pad. Julle wat daai pad miskien ken. Dit reën en dit is mistig. Ons hoogste spoed wat ek veilig vir om te ry is net 60 km. Water is so sleg vir ons twee. Ek en my maandag deelneem. Ons beweeg later teen 30 km. Ek sê vir my maater, ons sal moet oorslag langs die pad. Ons moet afdraai by 'n plaaspad en daar maar rustig wees tot ons kan sien. Maar ek gaan onmiddellik bid. Liewe Vader, my God, ja asseblief vir ons twee om nog 'n nag veilig by die huis aan te kom. Amen. Onmiddellik is daar iemand anders in die motor. En die hande saam met my hande op die stuurwiel. En die boodskap wat ek kry, ry aan. Dit is nou 65 km
tot by die huis. Heeltyd is ek bewus van die hande op die stuurwiel wat saam met my die stuur draai. Ek voel nie in beheer van die motor nie, maar alles funksioneer. Alles is funksioneer. As ek effektief as ek versnel trap, versnel die motor, as ek verminder, verminder. So vermeer ons spoed vandag net buiten Amsterdam nou na Erkel. Dit reen, sleep mis, stadig maar seker. 40 km, 60 km per uur, 70 km per uur, 80 km per uur, 90 km per uur, 100 km per uur, maar steek die spoedmeter vas. Die motor loop soos een droom, onthou ek kan die gespatgate sien, want het is vol reenwater. Met die gewisselde ervaring, met die persoon samen binnen die motor, rij ons al die slagplekke en slaggater mis. Ons rijd ergens daar in, en skielik is ek weer alleen in die motor, en die hande is nie met die woordig nie. Maar, nou is die rukpad wat voorheen vanaf Ermel Beta, 56 km, moet nou aangepak word. Ek rijd uit die dorp, en toe die dorp sê, dat is achter my is, my trieskootie, is die persoon weer teruggenoem word. En die drie vreemde hande hou myne weer vast. Dit voel soos twee hande wat op myne is. Die hande is sag en warm. Weer in my is ons baie slechte pad met die mis. Baie plekke moet ons afdraai van die pad. Op die opgeboude pad langsam. Dan is dit terug op die pad. So rin was die hele tyd. En die pad is nog modderig ook. Maar die motor gedraai om dit steken. As ons moet versnel, versnel die motor. As ons moet draai, draai die motor. As een brief trap, word die brief getrap. Ek kan myself nie geloof wat gebeur het nie. Dit is een ongelooflike situasie. Die motor is nie meer beheer nie. Ons rijd 56 km, sodat ons enige swak plek en ons slag gaat raken. Nie een enkele slag gaat in ons raken. Ons rijd aan de huid om gaten met water. Mis. Ek kom by die eerste rouwe, die dorpkom, die dorpkom van Beta, en ek draai links na die huis, na my huis toe. Toe verdwijn my hande weer van my naaf. Toe is ek weer aan die hele. Ek bid weer eens. Dank die bedienende vader, sien en heilige gees, kom by die huis, en stap naar die kamer, opgewonde, en vertel van vroeg die ervaring. Sy sê, ja, ek het van dit die ervaring, die veel op my bedrijf gebring, my gebed is verhoor. Daar is een liefde God, wat ons beskerm. Dank u, broer. Baie dankie, Ger. Iets van die story, van huis te kom, en die vader, wat jy veilig die pad verdoor het, sluit sy mooi aan by ons studie vanaan van die vader wat sy graag vir ons na die huis te doen vir ons dagen nie. So wil hy die kers vanaan het aansteek ons Christus kers dan sy wil dankie te sê van die teenwoordigheid ook van God daar die aan met jou veilig met pad en het is ook vir ons is dit herinnering dat die Heere ook hier teenwoordig is vanavond, soos wat hy teenwoordig was, dan by jou die moeder. Hoe graag hier het ons die lied sing, en ek dink die meeste van julle ken dit, so dat die ken, dan julle net luister aan die woorde. Maar as iets sagies en teer, ook in die roepstem van die Heere, man en ons nader, volstaan en sing ons die. Sagies en teer, Hij roept mij jou in voor mij.
sekuriteit. Wanneer ons het die pas 15 vandag bezig is, Heere, laat ons die stem helder hoor, wat vir ons sê, kom thuis. Heere, laat ons antwoord op daar die roepstem van die vanavond. Amen. Ons het Sondag begin met die reeks van gebroken hart voor God. En ons het stilgestaan die heel eerste aand, was gepraat het oor sake van die hart, en wat gaan jou hart aan, wat is dit wat jy in jou hart voor die Here kan hê? En ek het julle uitgenooi om 'n afspraak te maak met die groep geneesheer, om jou hart op die tafel te sit en sê, Here, deursoek my, deurgrond my, en deursoek my en kyk wat is daar, wat is in my en U staan. Maandag aand het ons bietjie stilgestaan rondom die tema van wat is gebrokenheid. En Psalm 51 is een van die psalms wat ek gebruik het om te verduidelik hoe Dawid totaal en al gebroken was vir die Here en besef het dat hy niks uit sy eie uit kan doen om herstel te bring in sy verhouding met God nie. Gisteraand het ons gekyk na drie verskillende portrette. Bybelse portrette en stories van mense wat kliphard het hier in mense wat in kontras 'n gebroken hart voor God gehad het. Elke keer kom ons weer terug met die woorde, geseend is die wat arm van gees is. Vanaand wil ek vir 'n oomblik stilstaan by Lukas 15. En in die begin van Lukas 15 kan ons duidelik sien dat ons te doen het met twee groepe mense wat in die skare om Jesus staan en wat luister na Jesus. Lukas 15. Die tollenaars en sondaars het almal die gewoonte gehad om na Jesus te kom luister. Hierdeur het die fariseërs en die skrifgeleerders beswaar gemaak en gesê, hierdie man ontvang sondaars en eet selfs saam met hulle. Kan julle hoor die twee groepe? Die sondaars en die fariseërs wat daar by mekaar sit. En dan verder aan gebeur het dat Jesus toe vir hulle iets vertel. Hy sê verder. Toe vertel Jesus vir hulle hierdie gelykenis. Sê nou een van julle het 100 skape en een van hulle raak weg. Wat doen hy dan? Hy laat die 99 in die veld en gaan agter die een aan wat weg is, totdat hy hom kry, en as hy hom kry, is hy bly en tel hy op sy skouers, en as hy in die huis kom, roep hy sy vriende en bure by mekaar en sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het my skape weg was weer gekry, ek sê vir julle net so, sal daar ook in die hemel blydskap wees, oor een sondaar wat hom bekeer, eerder as oor 99 mense wat reg doen, en die bekering nodig het nie. En dan kom daar nog 'n gelykenis, ook van iets wat verlore is, die gelykenis van die verlore muntstuk. Hy sê, op watter vrou wat 10 silwer muntstukke het, en een raak weg, steek die lamp op en vee die huis uit, en soek sorgvuldig, totdat sy het kry nie. En as sy het kry, roep sy haar vriendinne en buurvroue by mekaar en sê, wees saam met my bly, want ek het my geld wat weggeraak het weer teruggekry. Ek sê vir julle net so is daar blydskap onder die engele van God oor een sondaar wat hom bekeer. En dan kom Jesus met die derde gelykenis van iets wat verlore is. Eintlik iemand wat verlore is. En hy kom al hoe nader in krabbietjie aan die harte van die mense wat om ons staan. Die gelykenis van die verlore seun. Verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê, pa, geef my deel van die besittings wat my toekom. Hy het die goed tussen hulle verdeel. Die lang daarna het die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ouer huis af ver weg uit die land uitgetrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Nadat hy alles deurgebring het en daar 'n kwaai hongersnood
in die land gekom en ook hy begin gebrek ly. Hy het sommer by een van die mense van daardie land gaan bly en die het vir hom na sy plaas te gestuur om die varke te gaan oppas. Daar het hy gewens hy kon sy hoorstil met die pele van die varke wat hy geëet het, maar niemand het hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa en wie weet hoeveel dagbewoners, en hulle het allemaal oor genoeg kos en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelijk aan my pa toe teruggaan en ek van sal kom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer daar om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagbewoners en hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom het sy pa al gesien en hom innig jammer gekry. Hy het hom tegemoet om hels om en soen om. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gauw, bring klere, die beste en trek het vir hom aan. Sit hom een ring aan sy vinger en trek van skoene aan en bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en fees vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hy begin fees vier. Die oudste seun was nog in die veld. Toe hy terugkom en na die huis was, hoor hy die musiek en die singery. Hy roep die een van die bedienis nader en vra vir hom, wat is aan die gang? Die bediende antwoord, die broer het gekom en die pa het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom behou en gesond teruggekry. Toe die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis ingaan nie. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom, maar hy antwoord sy pa, kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa. Nog nooit het ek 'n opdrag van pa vir ontagslaan nie. En vir my pa nog nooit eers 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kon fees vier nie. Maar nou dat hierdie seun van pa, wat pa se goed met prostituie deurgebring het, terugkom, het pa vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê die pa vir hom, kind, jy is altyd by pa, en alles wat pa het is joune. Maar ons kan toch nie anders as om fees te vier en bly te wees nie, want hierdie broer van jou was dood, en hy lewe weer. Hy was verlore, en ons het hom teruggekry. Hoe kosbaar is hierdie gedeelte nie. In hierdie groep wat na hierdie gelykenisse gestaan en luister het, was daar mense wat heeltemal bewus was daarvan dat hulle absoluut sondig voor hulle staan. En toch het hulle soos 'n magneet aangetrek gevoel tot Jesus en nou met alles in hulle luister na dit van God wat Jesus vir hulle vertel. Want hulle het iets besef van die hoop wat daar in die boodskap van hulle as sondige mense was. Die ander groep wat op die kantlyn gestaan het, was net so sondig soos die tollenaars gewees, maar hulle het kom luister na Jesus en neergesien op die tollenaars. En hulle het met hulle geestelike trotse karakters eintlik 'n stukkie afstand tussen hulle en die tollenaars, die sondaars ingebou. Jesus wou met hierdie drie verhale iets kom blootstel van hulle harte wat nie bereid is om in berou vir die Here te breek nie. Jesus vertel drie gelykenisse oor verlorene. Die verlore muntstuk, die verlore skaap en dan die verlore seun. Die verlore seun juis om dit gaan oor twee seuns. So wil Jesus ons dit laat besef. Albei seuns ewe verlore. Albei ewe welkom by die Vader. Soos wat die Fariseërs nie verloor is, sal die tollenaars nie sondaars ewe sondig is. Is dit ewe welkom by die Vader. En hierdie Nouwens skryf oor die jongste seun dat dit vir ons eintlik maklik is om onsself te kan indink in die jongste seun se posisie en die
manier waar hy geleef het, omdat hy eintlik al vir tastbare sondige lewe gelei het. Hy sy geld gaan uitwoeker. Hy tyd, vriende en sy lyf gegee vir almal wat dit wou gehad het. Wat hy gedoen het was sigbaar verkeerd gewees. Hy het gerebelleer teen moraliteit. Hy het absoluut teen dit ingestap. En hy is weggesleep deur sy eie gierigheid om die lewe te geniet. Na die optrede van hom besef hy dat dit wat hy gedoen het nie reg is nie. En dat hy stikkend voor hierdie keuse staan na waar toe hy gaan gaan en wat gaan hy doen. Mens kon so duidelik sien dat aan die menslike mislukking van hom is daar net een manier en dit is omdraai en regmaak daar waar hy verkeerd gemaak het. En dis wat hy gaan doen. Maar dis eenvoudig maklik vir ons om te identifiseer met hierdie seun en met hom te sympatiseer. Die jonger seun met sy voortvarendheid en jeugdigheid en onvolwassenheid. Hy eindig dus die varke op en hy besef dat daar is net een plek en dis by sy vader, al moet hy as 'n slaaf vir sy pa gaan werk. Maar dan skryf Henry nou ook oor die verlorenheid van die tweede seun, die oudste seun. En ek wil dit graag vir julle lees in Engels, omdat ek bang was as ek dit vertaal gaan na 'n stukkie daarvan verlore. I see the lostness of the eldest son, however, is much harder to identify. After all, he did all the right things. He was obedient, dutiful, law-abiding, and hard-working. People respected him, admired him, praised him, and likely considered him a model son. Outwardly, the eldest son was faultless. But when confronted by his father's joy at the return of his younger brother, a dark power erupts in him and boils to the surface. Suddenly there becomes a visible, resentful, proud, unkind, selfish person, one that had remained deeply hidden even though he had been growing stronger and more powerful over the years. Dit is juist hierdie ouder seun se amper half onsigbare skeiding wat daar tussen sy pa is. Wat maak dat ons net die storie eintlik van die verlore seun raak lees en nie die storie van die oudste seun ook nie. Omdat hy sy lewe so mooi en reg geleef het, soos die fariseërs, die skrifgeleerders, vandag se kerkmense, soos wat ons eintlik in Christen ouerhuise groot geword het, en nooit regtig gerebelleer het teen God of die kerk nie, nog nooit wou wegloop van God nie, word ons gekonfronteer met die ouers teen, sy rebellie wat eintlik teenoor die Vader. Waar die jonger seun beplan om terug te gaan en dan slaaf sy pa te werk, is dit eintlik ironies, want die ouer seun is in sy ouer huis, maar hy is eintlik 'n slaaf daar, deur sy eie te doen. Mens kan bly maar by die huis wees sonder om werk om tuis te wees, om tuis te voel, en die gemaklikheid van kindskap kan beleef. Die ouer seun het absoluut korrekte dinge gedoen. Maar sy hart was nie daarin gewees nie. En dit sien ons duidelik oor die manier hoe hy optree toe sy jonger broer uiteindelik lewend by die huis kom. Miskien was hy jaloers gewees op die helde ontvangs van sy broer. Maar miskien was hy ook jaloers geweest dat sy broer die moed gehad het om uit die huis uit te tree en sy verantwoordelikhede net te los. Maar wat ons wel kan sien is al hierdie seun as 'n model seun na vore getree in die manier waarop getree het.
het hy en sy pa duidelik nie 'n goeie verhouding gehad. Want hy gaan nie na sy pa toe en vra sy pa, "Pa, wat is hier aan die gang nie?" Hy keer een van die slawe voor en hy sê, "Maar hoor hierso, wat is nou hier aan die gang?" En hierdie slaaf vertel hom van hierdie terugkeer van sy broer, maar die slaaf los iets baie belangrik uit. Hy vertel nie vir die ouer broer van die stuk gebrokenheid waarmee hierdie jonger seun by die huis aangekom het en gesê, "Pa, ek verdien nie eintlik wat pa nou vir my gee nie." Ek dink as die slaaf dit dalk sou byvoeg, sou hierdie oudste seun se kwaadheid nie oorgeborrel het nog meer as waarvan ons lees. Want in sy kop en in sy hart verdien sy broer niks nie. Maar dit is so maklik om die wegbrekers te veroordeel. Om die mense wat fisies sonde doen wat jy kan sien, te oordeel. Maar die van ons wat met die mooi uiterlike leef en die mense op die skouer klop en wat jy kan sien dat die binne in ons aangaan nie. Dit word al voorgesien. Al my kinders mis die vreugde en die oorvloed wat hulle beskore is in hulle vaderhuis. Daar is 'n ware verhaal van 'n man wat met 'n skip van Amerika na Engeland toe gereis het. En elke keer wanneer hy gekom het by die maaltyd dat hulle kon geëet het in die eetsaal, dat hy maar in sy kamertjie en sy kajuit gaan sit en die droë brood en water geëet wat hy van die huis af saamgebring het. En toe hy by die hawe van die skip afklim, groet die kaptein en vra, "Maar hoekom het ek jy nooit by die etenstye gesien?" En die man antwoord hom en sê vir hom, half, hy sê, "Maar ek kon dit nooit bekostig nie." En die kaptein roep so half geskok en hy sê, "Maar het jy dan nie geweet nie, kyk op jou kaartjie. Op jou kaartjie staan all meals included." Daar is meer in Christen wees as om nie 'n getroue kerkganger te wees en 10 jaar sin en klomp rituele en geestelike godsdienstige goed te doen. Saam die gebrokenheid vir God wag daar ook 'n stuk vreugde en vrede, liefde en dit wag in die Vader se arms. Daarom sê Henry nou in die vreugde wat in die dramatiese terugkeer van jonger seun plaasvind, gebeur so nie enigszins beteken dat die pa die ander seun nou minder lief gehad het of hom nou minder waardeer het nie. Maar dis nie die ander seun nie beleef het nie. Die pa vergelyk die twee seuns nie, hulle albei is van net so kosbaar, hy is van albei net so lief. Hy besef dat elkeen van hulle 'n ander pad gestap het tot waar hulle vandag is. Die oproep van hierdie gelykenis aan die sondaars en tondenaars en die jonger seuns, maar ook aan die oudste seuns, fariseërs, skrifgeleerdes, leerders en kerkmense, is om nie net huis toe te kom nie, maar waarlik tuis te kom by God. As te ware in sy arms in te hardloop. Soos wat hierdie skyfie wys. Die wonderlike as mens die gelykenis lees, dan lees die mens op by die pa nie gestaan en wag tot sy seun terugkom of tot by hom is nie. Toe sy pa herken en sien wese wat op pad is, het sy pa na hom toe gehardloop en hom gaan hels. Wat die oudste seuns dit ons nie besef nie, is dat daar juis sekerheid en geborgenheid vir my lê in die God wat verlore seuns soek en op hulle wag. Want wat die ouers nie verstaan is dat die Vader ook op hom sal wag omdat hy weggegaan het. Dat hy ook die vreugde van 'n pa-seun verhouding wou hê, net soos wat hy verlang het na sy jongste seun om terug te kom, dat hulle ook die daai verhouding kon hê.
So tuiskoms by God sal hooplik daarin uitloop dat jy so oorweldig word deur die Vader se oop arms, dat iets in jou ook breek wanneer jy jou arms in iemand anders gesit en 'n tweede kans vir hulle gee. Ons lees dat die pa uitgegaan het om die seun te gaan praat buite en ons weet nie of die ouers seun op die ou en teruggegaan en saam gaan fees vier het nie. Dis nie vir ons duidelik nie. Al wat ons eintlik agterkom is dat hy so blind was dat hy nie kon raak sien dat sy pa vir hom ook lief is nie. Kan ons so blind wees vir ons eie behoeftes dat ons nie die ouer broer erken wat vir ons terugstaan in die spieël nie? Ek wonder of jy jouself hierdie week al ergens in een van hierdie karakters waarmee ons te doen gekry het, se skoene kon blaas. Kon jy jouself al vereenselwig met een van hulle? Is dit dalk die egbreker koning Dawid, die stelende tollenaar, die vrou met die slegte reputasie, die losbandige wilde verlore seun? Nooit nie, droom nie, ek sal nie een van daardie goed doen nie. Maar sien jy jouself dan dalk in die trotse koning Saul, die eie geregtigheid van die fariseërs, of die woedende ouer broer? Wie se storie het hierdie week al ergens geraak aan jou lewe? En vir jou net so 'n bietjie 'n stukkie op jou eie lewe gegooi? Ek het vir julle elkeen by die deur vanaand 'n speeltjie uitgedeel en alkeen gesê hy wonder wat se deel hy gaan raak sien van homself in my speeltjie. Is daar iemand wat die speeltjie gemis het, wat nie die deur een gekry het nie? Dit het al mooi geleer om te vat ons by die deur, maar al die het extra's daar was iemand gemis het. Ek weet jy gaan jouself nie in die speel kan sien. Maar hierdie speeltjie is net 'n ietsie om jou te herinner daaraan, om elke dag na jouself te kyk, om jouself te probeer herken soos wat God jou nader roep, om eerlik te wees met jouself wanneer jy jouself in die spieël kyk en eerlik voor God te wees, om 'n stukkie van die fake news, daai masker wat jy opsit vir die wêreld wat daar buite doen, net 'n bietjie te laat sak wanneer jy eerlik voor God kom sit en wanneer jy jouself eerlik herken. Wat het een van die karakters was jy dalk in hierdie week? Ek het vir julle 'n kort video saamgebring wat ek graag vir julle kyk, wat jou uitnooi om deel te hê aan die Vader se liefde. Drive around and just talk about life. And I just
Yeah.
Hy sal julle in sy arms toevang. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en ander vrede gee.